Welkom terug. Dit is 144 bladzijden lang, maar jij hoeft het niet te lezen, nie, want Ilse Marie Leroux geeft jou hierdie oorsig oor die presidentse omstrede grondverslag. In die verslag het die adviespaneel die regering gekritiseer oor sy sloerdery met grondhervorming oor die jare. Krups het volgens die paneel ook hiertoe bygedra. Die verslag stel bewoording voor waarmee die grondwet gewysig kan word om in sekere gevalle uitdruklik onteiening sonder vergoeding toe te laat. Grond wat vir geen vergoeding onteien kan word, sluit die volgende in. Grond waarop daar te veel geskuld word, onderbenutte grond van staatsentiteite, grond wat reeds deur arbeiders bewoon en bewerk word en grond in informele nedersettings. 'N Deeglike grondaudit word ook aanbeveel en die paneel het uitgewys dat daar gebrekkige inligting beskikbaar is oor die eienaarskap van grond in Suid-Afrika. Die paneel het ook al kommer uitgespreek oor arbeiders wat van plase afgesit word. Alhoewel 'n moratorium op uitsettings nie ondersteun word nie weens 'n konflik met die grondwet, stel dit wel 'n moontlike wetswysiging voor wat aan arbeiders groter beskerming sal bied. Gemeenskaplike grond of grond onder traditionele besit het ook onder die loep gekom. Die paneel het bevind dat die Ingonyama Trust onder beheer van die Zulu koning of ontbind moet word of die wetgewing wat dit reguleer moet hersien word. Die moontlikheid van 'n grondbelasting moet ook ondersoek word om onder meer eienaars te verhinder om te veel grond te besit. Wetlike beperkings op die hoeveelheid grond wat iemand mag besit moet ook bekyk word. Verder kan eienaars aangemoedig word om grond uit hul eie sak te skenk in ruil vir byvoorbeeld belastingvoordele. Grondskenkings vanuit die privaatsektor soos deur kerke en mynmaatskappye word aangemoedig. Ander voorstelle sluit in die uitbreiding van die grondhuishof tot 'n grondhof, die hersiening van die rol en funksie van die waardeerder-generaal, die stigting van 'n beskermingsliggaam wat teen grondkorrupsie waak en dat 'n grondhervormingsfonds opgestel word. Baie van die voorgestelde oplossing sal deur die nasionale regering uitgevoer moet word, tog sê die paneel dat munisipale regerings 'n uiters belangrike rol sal speel in grondhervorming, veral in stedelike gebiede waar die behoefte aan grond so groot is. Intussen het die parlement verlede week gestem om die ad hoc komitee wat die grondwet moet wysig om onteiening sonder vergoeding uitdruklik toe te laat, weer op die been te bring. Die DA, Vryheidsfront Plus, IFP en die ACDP is teen die wysiging gekant. Ek verwelkom nou vir Herman Pretorius van die Instituut vir Rasseverhoudinge, Dr. Piet Kruikamp verbonde aan die NWI en Theo Venter van die NWI se Sakeskool. Piet, ek wil by jou begin. Wat is dit oor hierdie aanbevelings van die presidentiële adviespaneel wat beleggers bekommer? Ek dink die argument dat die grondwet moet verander word en ek dink waarskynlik die relativering van eiendomsreg, en daar is 'n wanpersepsie dat die grondwet in Suid-Afrika eiendomsreg primêr stel en dit waarborg, wat in eerste plek verkeerd is. Dit is ook nie waar nie, maar ek dink dit gaan oor eiendomsreg en dit gaan daaroor dat die verandering in die grondwet, want as jy die politieke spelreëls begin verander, is die argument, veral om die politieke druk wat Suid-Afrika is, die swak ekonomiese groei, hoekom wysig jy die politieke spelreëls? En ek dink dis waar die kwaal is. En AgriSA is ook in die besonder bekommerd oor die wysiging van die grondwet en oor grondplafonne, en Herman, die Instituut vir Rasverhoudinge waar jy werk, het ook 'n baie skerp bewoorde verklaring uitgereik waarin hulle gesê het hierdie is 144 bladsye is 'n handleiding van hoe om die ekonomie te vernietig. Ja, ek dink die frase wat ons gebruik het was dit is 'n kopskoot vir die nuwe dagbreek, en die probleem hiermee is dat dit ondermyn beleggingsvertroue wat al reeds laag is. So as mens gaan kyk na wat Trevor Manuel en president Ramaphosa se beleggingsguru sê al reeds die beleggingsvertroue is laag, en hierdie, soos Piet sê, torring net verder los. Theo, en toch lyk dit of die paneel versigtig wou, hulle wou hê dit moet lyk of hulle versigtig te werke gaan, het hulle stel byvoorbeeld glad die nasionalisering van grond voor nie, hulle het probeer onderhandel al die verskillende belangegroepe se insette, jy weet, dink jy hulle het versigtig genoeg te werke gaan om die bekommernisse van die groeperinge oor wie Piet en Herman nou gepraat het by te lê? Ja, en om ook uitsettings het hulle baie sag gehanteer, wat 'n groot omstrede kwessie is. Kyk, ons moet verstaan wat hierdie kommissie was. Dit is 'n politieke kantlynskop. Nou, wat doen jy met 'n kommissie? Al die kommissies. Jy koop tyd.
En dis precies wat hier gebeur het. So ek neem nie die aanbeveling so ernstig op nie. Ook as jy kyk na die aanvullende verslag, of dan die sogenaamde minderheidsverslag, wat baie meer gefokus is op wat kan ons nou doen, en wat kan ons nou implementeer, om grondhervorming beter te maak. As mens mooi kyk na wat die commissie sê, dan is dit waarschijnlijk in die volgende 3 tot 6 maande, en dan word het aan die overheid of die regering, oorgelaat om dit te implementeer. Wel, hulle het vir 25 jaar niks gedoen nie. Wat laat een mens dink dat hulle nou iets daan gaan doen? So ek sien hierdie commissie as een kantlijnskop, maar in die commissie is daar vir my een gedeeltekie ver af in die commissie, waar hulle in die vooruitsicht stel dat daar een witskrif opgestel moet word vir 2021. Ek dink dis na die datum wat ons moet kyk. Maar as dit een kantlijnskop is, Piet, hoe vat het ons vorentoe? Dit vat ons baie ver vorentoe, want ek dink die probleem met grondhervorming is dat het nie plaasgevind nie, en daar waar het wel probeer plaasgevind het, was daar baie korruptie geweest. So eindelijk het dit nie werkelijk plaasgevind nie, maar dit is een probleem wat opgelos moet word, en ek dink Dan Krieger het baie mooi gesteld toe die eerste keer die president ontmoet het, hy gesê, ons neem morele verantwoordelikheid vir die ongeregtighede van die verlede. Ons moet op een of andere manier, die probleem van grondhervorming moet aangespreek word, moet opgelos word, want as ons het nie doen nie, dit gaan nie net oor die morele vraagte wat nie opgelos word, maar boere sal geteister word in der ewigheid as ons nie nou tot 'n konklusie kom nie. Of ons by regte pad is wat die grondverslag betref, dis 'n ander vraag. Ek wil net byvoeg, die dringendheid wat die laaste 2 dae gekom het oor byvoorbeeld die werkloosheidssyfer waar dit heen is, gee tog, dink ek, vir die president of die ouens in die ANC wat iets wil doen, die impetus om iets te doen en nie niks te doen nie, want tot nou toe was niks doen die normaliteit. Goed, maar as hulle hierdie doen, selfs AgriSA, wat baie versigtiger as julle is, Herman, om hulle kritiek uit te spreek teen die regering, sê dat indien hierdie aanbevelings allemaal in werking gestel word, sal dit voedselsekerheid bedreig. Ja, dit is die voedselsekerheidspunt is amper amper 'n sekundêre punt, so belangrik as wat dit is, maar hierdie is 'n fundamentele skuif van ons grondwetlike bestel. Hierdie is dit is 'n goeie storie van Winston Churchill wat gevra het by die vrou langs van by aandete, sal jy met my slaap vir 1 miljoen pond? En sy sê ja, en toe vra hy vir 10 pond en toe sê sy wat se tipe vrou dink jy is ek? Toe sê hy wel ek dink ons het dit reeds vasgestel, ons onderhandel nou bloot oor die prys. So hierdie is bloot 'n onderhandeling oor die prys wat ons bereid is om te betaal vir die losstorm van ons grondwetlike bestel. Rocket, detail aan asseblief. Die grondplafonne byvoorbeeld, hoekom behoort die redelike kyker hierdie voorstel te verwerp? Die verslag probeer soort van dans rondom die kwestie van grondbesit groot is in verskeie sektore en verskeie areas van die land. Maar op die ou einde gaan hierdie rus op 'n enorme bureaukratiese stelsel wat voorgestel word deur hierdie verslag wat in 52 distrikse grondrade ensovoorts. Presies. En ons as ek 'n kollega van my Anthea Jeffrey het gesê dit is waansinnig as ons kyk na regerings wêreldwyd om te verwag dat hulle hierdie kan doen. Dit is absoluut gek as mens dink die Suid-Afrikaanse regering kan hierdie doen. Piet, jy ken mega boere baie goed as 'n voormalige aanbieder van daardie program. Die verslag praat van land ceilings to limit and reverse the trend towards concentration of land ownership. Maar kan jy nie iets daaroor sê nie, want dit is toch 'n wêreldwye fenomeen. Landbou het 'n baie kapitaalintensiewe bedryf geword. Landboueenhede het al hoe groter geword. Ek bedoel natuurlik maak dit die sogenaamde entry barriers tot landbou maak dit hoër. Dis waar. Nee, landboueenhede het nie groter geword nie. Een boer het net meer plase besit en ek dink dit is deel van die probleem wat hulle het is dat een boer besit 5 of 6 of 7 plase en nou baie van die plase word uiters produktief bestuur en een van die goed wat hulle in die verslag sê, as dit 'n produktiewe eenheid is, kan hulle veronderstel dat dit sal nie aangeraak word nie. So ek dink mens met die idee van grondplafonne, maar dit is ook so dat dit is so dat wit boere besit sê net maar te veel grond vis-à-vis wat swart mense toegang tot het. En dit gaan meer oor die morele vraagstuk. En ek dink as daar nie 'n oplossing daarvoor kom nie, as daar nie die persepsie bestaan dat swart Suid-Afrikaners op 'n groter deel van die grond boer of leef of 'n bestaan maak nie, gaan ons nie daai probleem oplos nie. En net om 'n laaste ding sê, Mohammed Karan dink ek was een van die ons wat die voorstel gemaak het dat boere met sê maar gee grond, skenk grond as het ware, maak het moeilik vir boere om grond te skenk. Maar in ruil vir iets. In ruil vir iets, maar in ruil vir 'n stelsel wat vaardig is, wat het moeilik maak om 'n produktiewe stelsel in die gang te hou. Theo, indien die president wil hê dat meer swart Suid-Afrikaners wat woon op byvoorbeeld stamgrond uiteindelik daardie grond moet kan besit om daarteen te kan leen, gaan hy hom vasloop teen baie sterk teenstand. Hoe omstrede is die voorstelle in die verslag oor byvoorbeeld die ontbinding van die Ngonyama Trust wat
miljoene hectare, as ek reg het, stamgrond in KwaZulu-Natal besit. Ja, en dit was 'n transaksie wat net voor 94 gedoen is. En voor hierdie kommissie met sy werk begin het, kan ons onthou met al die gesprekke wat landwyd gegaan het, het die Zulus in werklikheid gemobiliseer rondom die verwagting dat die Ingonyama Trust genoem gaan word. Hy is nou genoem. Ek dink hulle is nie verkeerd met die Ingonyama Trust nie. Ek dink een van Suid-Afrika se groot uitdagings is hoe ons met stamgrond te werk gaan of tradisionele grond. Die uitreiking van titelaktes of ten minste permanente gebruiksreg van die grond. Die rol wat stamowerhede het daarin is baie arbitrair. En wat Piet net nou ook gesê het oor die aantal plase, dit gaan in werklikheid in landbou wêreldwyd op die oomblik oor ekonomie van skaal. En as jy skaal-ekonomie bereik, dan word landbou 'n baie mededingende bedryf. Op die oomblik is landbou marginaal totdat jy daai punt bereik het. En die voorstel wat die kommissie maak oor kleiner grondpakkette, kleiner grondgebruik, wat selfs waterregte insluit, ek het 'n bietjie bekommernis daaroor, want ek het in sekere plekke in die wêreld werk dit, maar as jy byvoorbeeld in Suid-Afrika ry van Senema Brandvlei tot in Prieska en jy wil daar gaan peter met grond en groot grondgrootes, het jy nie 'n idee wat aangaan in die land nie. So daar is plekke waar mens nie moet peter in grondgrootes en plafonne en dies meer nie, Herman, maar ervaar julle die premis dat iets moet verander? Jy weet, daar moet 'n versnelling en 'n verskerping van grondhervormingsbeleid kom. Wel nie, maar as mens kyk na die data, dan is grond, ek en Piet hulle praat van druk. Hierdie druk is gefabriseer. Die algemene Suid-Afrikaner se belangstelling in die grondkwessie is weglaatbaar klein. As ons kyk na van die ERR se data van einde laas jaar, September 2018, was dit deur 0.9% van respondente op ons peilings genoem as een van die drukkende kwessies. Verder is dit heel laaste gelys in 'n hele reeks van faktore. Vroeger hierdie jaar en rasisme is meer belangrik geag as dit. Goed, maar dit is inderdaad nou 'n politieke kwessie. So daar is 'n mate van druk. Dit mag gefabriseer wees, maar dit bestaan nou. Ja, nee, daar is gefabriseerde druk. Die druk is daar, maar as ek hierdie verslag kom verskryf, dan sou dit wees 'n impotente skizofreen met oulike idees, maar absoluut haaglike bedoelings. As mens gaan kyk na 'n verslag wat in die verlede aangestel is, die Motlanthe verslag, wat hierdie kwessie aanspreek, geïgnoreer deur die presidentsie, gedoen wat hulle wil. Die Van Sail Slabbert verslag, oor kies stelselhervorming, eenvoudig geïgnoreer. As ons dink, hierdie is 'n manier om die druk aan te spreek, dan onderskat ons die kompleksiteit van die ideologiese lysing. As die instituut vir reiseleisings dink, daar's nie gronddruk nie, ja, nee, maak hulle 'n moerse fout. Kom ek sê net vir jou, veral in stedelike areas, daar's die werklike revolusionêre kapitaal lê oor grond in stedelike areas. Maar dis die een deel van die vraag. Kom ons praat nou sê net maar oor plaasgrond. Dit is nie 'n gefabriseerde konsepsie dat grond van swart Afrikaners weggeneem is op een of ander manier en dat daar 'n vorm van herstel daarvan moet wees nie, of daar nou 'n dringende ekonomiese behoefte is, dis nie die vraag nie, dis 'n morele vraagstuk wat aangespreek moet word. En jy kan dit ignoreer as jy wil, maar ek sê nou vir jou, dit het 'n revolusionêre kapitaal in dit, en daar's geen rede oor hoekom is dit nie kan aanspreek sonder om wit boere se grond van al weg te vat nie, sonder om die grondwet te verander nie, maar ons moet die vraagstuk aanspreek. Dis nie 'n gefabriseerde ding nie, dis net daar. Vlugtig reageer op sy vraag. As mens gaan kyk na die prosesse waar onder mense verwyder is van hulle grond onder die apartheidsregering. Ja, dis absoluut 'n kwessie. Maar gaan kyk na die uitslae van daai prosesse. Meer as 90% van die mense het verkies om monetêre vergoeding te kry, nie die grond self nie. Daar's 'n hongerte na geregtigheid, maar om te dink dat hierdie... Julle doen nie goeie navorsing. Die rede hoekom daar baie mense by die kompensasie gevat is om die proses geweldig uitgerig. Dis nie ons data nie. Nee, maar dis wat ek dink jy praat los, want die feit bestaan is die rede oor hoekom die mense dink ons die geld gevat het, was om die proses tot 3-4 jaar gevat het, uitgereiksmense gelaat is gegeef ons die geld. Weet ons wie die grond besit? Van die paneel self erken dit ons nie weet nie. Nee, ons weet nie. En daarom het Landbou Weekblad en Agri SA probeer om met 'n eie poging te kom, wat ek dink 'n goeie poging was, maar ten minste het die verslag dit daarom ingesluit dat daar moet 'n behoorlike grondaudit wees, dat ons kan weet. En ek stem met Piet saam, of dit nou gefabriseer is of nie,
grond is een werkelijke kwestie en dit word deur politieke partijen gedoen en alvorens ons dit nie op een sekere manier aanspreek nie, bly dit een soort van een dralende factor wat die huidige president sy pogings om hier in hierdie land ons ergens heen te vat, nog verder erodeer. Baie dankie alweer voor dat dit vanavond. Bly in geskakel, net hierna gesels ons oor die nuwe foutlyne tussen Ramaphosa, Hanekom, Magashule, Zuma en Malema.